Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Ontvang die seëngroet wat ons van die tweede brief van Johannes kry, vers 3. Genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Heer Jesus Christus, die Seun van die Vader, in waarheid en liefde. Amen. Ek gaan aan die voorhou Psalm 33 vers 1, 2 en 3. Vers 1: Sing vrolijk, hef die stem na bowe, regverdiges verhef die Heer. Dit pas op regtes God te loewe en uit te jubel tot sy eer. Laat die psalmgesange stem van sterk verlange om die Heer te dank by die smelt en skone harp en sitertone, liefde en lof verklank. Vers 2: Sing nieuwe sange, niet gebore, uit aandrif van die skoonste kuns, trompet geklank deur tempelkore, moet dankse vir Gods nieuwe guns. Wat ons toegeseg is, in Gods woord wat reg is, het ons hart verblij, en Gods almags merke, sien ons op sy werke, waar en reg soos hy. Vers 3, hy min die reg in alle dinge, want enkel waar en reg is hy, tot by die aardse verste kringe, sien ons sy goedheid uitgesprei. In sy alvermoe, het hy hemelboe, deur sy woord gestig, deur sy gees, een ganse, leerskaar van glanse, skitterend aan laat lig. Ons gaan nou ons geloof bely aan die hand van die geloofsbelydenis van Athanasius. Godse woord leer vir ons dat ons as gemeente moet kom tot die eenheid van die geloof. En die geloofsbelydenis van Athanasius roep ons om in meer diepte te kyk na dit wat ons bely, omdat gewoonlik dwaal profete, dwaal leraars vereis van die kerk om dan in meer detail die geloof wat ons bely dan uiteen te sit. Kom ons bely dan as volg. Vir elkeen wat salig wil word, is dit in die eerste plek nodig, dat hy die algemene geloof moet vasthou. As iemand dit nie heeltemal en ongeskonde bewaar nie, sal hy sonder twyfel ewig verlore gaan. Die algemene geloof is, ons moet die een God in die drieheid, en die drieheid in die eenheid eer, sonder om die persone te vermeng of die wese te deel. Want die persoon van die Vader is 'n ander, die van die Seun is 'n ander, die van die Heilige Gees is 'n ander. Toch het die Vader en die Seun en die Heilige Gees een Godheid, gelyke eer en gelyke ewige heerlikheid. Soos die Vader is, so is ook die Seun en ook die Heilige Gees. Die Vader is ongeskape, die Seun is ongeskape, die Heilige Gees is ongeskape. Onmeetlik is die Vader, onmeetlik is die Seun, onmeetlik is die Heilige Gees. Die Vader is ewig, die Seun is ewig, die Heilige Gees is ewig. Nogtans is daar nie drie ewiges nie, maar een ewige. Net soos daar ook nie drie ongeskapenes of drie onmeetlikes is nie, maar een ongeskapene en een onmeetlike. Ewenseens is die Vader almagtig, die Seun almagtig, die Heilige Gees almagtig. En toch is daar nie drie almagtiges nie, maar een almagtige, soos ook die Vader God, die Seun God, die Heilige Gees God. En toch is daar nie drie gode nie, maar een God, net soos die Vader Here, die Seun Here, die Heilige Gees Here. En toch is daar nie drie Heres nie, maar een Here. En soos ons deur die Christelike waarheid gedwing word om elke persoon afsonderlik God en Here te noem, word ons ook deur die algemene geloof verbied om drie gode of Heres te bely. Die Vader is deur niemand gemaak of geskep of gegenereer nie. Die Seun is deur die Vader alleen nie gemaak of geskep nie, maar gegenereer.
Die Heilige Gees is deur die Vader en die Seun nie gemaak of geskep of gegenereer nie, maar gaan van hulle uit. So is daar dan een Vader, nie drie vaders nie, een Seun, nie drie Seuns nie, een Heilige Gees, nie drie Heilige Geeste nie. En in hierdie drieheid is daar nie eerste of laaste nie, meeste of minste nie, maar al drie persone het gelyke ewigheid en is heeltemal aan mekaar gelyk. Sodat in alle opsigte, soos hierbo gesê is, die eenheid en die drieheid en die drieheid en die eenheid geëer moet word. Wie dus salig wil word, moet so oor die drie eenheid dink. Maar vir die ewige saligheid is dit nodig dat hy ook getrou aan die menswording van ons Here Jesus Christus moet glo. So is die regte geloof dan. Ons glo en bely dat ons Here Jesus Christus, die Seun van God, tegelijk God en mens is. Hy is God uit die wese van die Vader, voor alle tye gegenereer en mens uit die wese van sy moeder, in tyd gebore. Volkome God, volkome mens met 'n redelike siel en 'n menslike vlees. Na die Godheid aan die Vader gelyk, na die mensheid minder as die Vader. En alhoewel hy God en mens is, is hy nogtans nie twee nie, maar een Christus. Hy is een nie deur die verandering van die Godheid in die vlees nie, maar deur die aanneming van die mensheid in God. Hy is in alle opsigte een, nie deur vermenging van die wese nie, maar deur die eenheid van die persoon. Want soos die redelike siel en die vlees een mens is, so is God en mens een Christus. Wat terwille van ons saligheid gelei het en begrawe is, hy het die leiding van die hel ondergaan, op die derde dag het hy die dood opgestaan en na die hemel opgevaar en aan die regterhand van God, die almagtige Vader, gaan sit. Daarvandaan sal hy kom om die lewendes en die dooies te oordeel. By sy kom sal alle mense met hulle liggame opstaan en van hulle eie werke rekenskap gee. En die wat goed gedoen het, sal die ewige lewe ingaan. Maar die wat sonde gedoen het, in die ewige vuur, dit is die algemene geloof en as iemand dit nie getrou en vasglo nie, sal hy nie salig word nie. Amen. In reaksie hierop wil ek aan die voorhou Psalm 9 vers 5, 7 en 8. Maar bo wat wissel en vergaan, bly ewig God se rykstroon staan. Hy vel sy vonnis uit die wolke, regverdig oordeel hy die volke. Vers 7 die hart van hul wat u bely sal in u naam standvastig bly. Die wat u soek in stil vertroue, is by u veilig en behoue. Vers 9, Psalm sing hom wat op Sion troon, vertel sy roem waar volke woon. Geen bloedskuld waar hy nie van weet nie, of hulp geroep wat hy vergeet nie. Ons gaan nou luister na die wet van die Here, God wat sy wet genadiglik aan sy volk gegee het, nadat hy hulle uit Egipte land uit bevry het. Daarom is het duidelik dat God nie die wet gegee het as 'n stel reëls wat Israel moes nakom, sodat hulle goed genoeg kon wees en God hulle sou verlos nie. Nee, ons sien duidelik dat God sy volk heel eerste bevry het uit die slawehuis van Farao, uit die slawehuis van Egipte. En toe het die Here aan sy volk, nadat hy hulle bevry het, nadat hy hulle in die wildernis ingelei het, en hulle as vry mense God kon dien, het hy sy wet aan hulle gegee, die wyse waarop hulle God vreesend moes wandel. Daarom is daar nie saligheid in die wet nie. Die wet toon wel vir ons ons sonde aan. Maar God kom deur die evangelie en kom openbaar aan ons, hoe hy deur sy groot genade ons sonder verdienste kom verlos het op grond van die kruisiging en die opstanding van sy Seun.
Hierdie kostbare bloed van ons Here Jesus Christus is ons losgekoop. En God kom deur hierdie evangelie, deur die werking van sy gees, werk hy 'n nuwe geboorte in ons harte. En hierdie nuwe geboorte skenk aan ons 'n nuwe hart en hierdie nuwe hart is 'n gewillige hart wat in die gebooie van die Here wil wandel. Want God se liefde, deur sy liefde betoon hy aan ons genade en deur sy genade te ontvang, ontvang ons sy liefde. En nou wil ons hom terug lief hê. En Jesus het gesê, dit is die liefde tot God dat julle my gebooie onderhou. Dis die reël van ons dankbaarheidslewe. Omdat ons God dan lief het vir sy genade en barmhartigheid wat hy aan ons geskenk het, daarom wil ons leef in die dankbaarheidslewe, kom ons luister dan na die reël van ons dankbaarheidslewe. Deuteronomium 5 vers 6 tot 21. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daarin dink dat jy in Egipteland 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat dit met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eeg breek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye, of sy dienskneg, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Hierop reageer ons deur skrifberuiming 10-2, die Onse Vader. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy u naam, laat u ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Van u is die ryk en die sterkte en die ere vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Amen. En wanneer ons dan ons sonde bely en vir die Here vra om ons sonde te vergewe, net soos ons skuldenaars vergewe, dan is dit duidelik dat God getrou is as ons met 'n opregte hart ons sonde teenoor hom bely. Hy ons die sonde vergewe en reinig van alle ongeregtigheid. Daarom kind van God, as ons sonde met 'n opregte hart bely het, weet dan verseker, jou sonde is jou vergewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank U vir U liefde, ons dank U vir U genade en ons dank U dat U ons nie as wese agtergelaat het nie, maar dat U gees gestuur het om by ons te wees. Dankie Here Jesus, dat U ons ook 'n gebed gegee het, hoe ons U moet aanbid. Daarom kan ons weet dat U ons Vader in die hemel is, en ons U kinders is. U is ons Vader, deurdat U ons aangeneem het as U kinders. U is ons Vader, omdat U aan ons die wedergeboorte geskenk het, deur die Heilige Gees. U is ons Here en ons God.
U het die Seun vir ons gestuur en U het die Gees vir ons gestuur. Op grond van die versoening wat daar in die Seun is, het ons die voorreg om tot U troon te nader en om U Vader te kan noem. Ons dank U, Here, dat ons hier die geleentheid kan gebruiken. En ons bely dat ons soveel keer nie van die geleenthede gebruik maak wat tot ons beskikking is om U naam aan te roep nie. Dat ons baie keer lui is, dat ons baie keer traag is om nie na U toe te kom nie, omdat ons baie keer meen dat ons die dinge self kan doen en ons by onszelf die idee het dat in ons veel krag is. Maar U kom herinner ons voortdurend deur ons omstandighede, deur die woord, deur die Gees. Kom herinner U ons dat ons swak is en U al die lof en die eer moet ontvang. Dat as iemand wil roem, moet hy in die Here roem. Ons bid, Here, dat U sal gee elkeen na ons daaglikse behoefte. Voorsien asseblief vir ons daarin. Voorsien ook, Here, vir ons in die nodige krag om die bose en die versoekings wat die bose vir ons stel, teë te staan. Dat ons nie in die versoeking gelei sal word nie, maar van die bose verlos sal word. Dat ons by U sal skuil, dat ons deur die krag wat U aan ons gee, sal leef in die oorwinning wat Christus alleen vir ons behaal het. Ons bid dan nou ook dat U vir ons wysheid sal gee om te kan verstaan wat U woord sê, dat U alleen verheerlik word, want ons weet dat U is 'n jaloerse God wat U eer met niemand deel nie. Daarom bid ons dat al ons aandag gefokus sal wees op U, om gereed te wees om U vir alles wat U vir ons doen, dit wat U vir ons sê, dit wat U vir ons deur die skepping toon, dat ons U sal eer as ons Skepper en ons Verlosser. In Jesus naam. Amen. Ons skriflesing vind ons in Hebreërs hoofstuk 10 vers 19 tot 27. Hoor dan die woord van die Here. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees, en ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart, in volle geloofsversekerdheid, die hart deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete, en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons ons onderlinge byeenkomste nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Want as ons opsetlik sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van die oordeel en 'n vuurgloed wat die teestanders sal verteer. Ons teks vind ons in vers 25, en laat ons ons onderlinge byeenkomste nie versuim, soos sommige dit die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Die tema van ons boodskap is, die Vader gee ons deur sy Seun ware rus. Laat ons elke dag van ons bose werke rus. Die Vader gee ons deur sy Seun ware rus. Laat ons elke dag van ons bose werke rus. En dit is ook ons deel 2 van ons boodskap, omdat ons het hierdie katekisme in 2 gedeel. En heel eerste gepraat oor die beeld wat die Sabbat vir ons gee, die skadubeeld wat in Christus vervul is, en dan vandag grotendeels gaan ons kyk na wat die vierde gebod verder van ons vereis. Vraag en antwoord 103. Wat gebied God in die vierde gebod? Antwoord: God wil ten eerste dat die woordbediening en die skole in stand gehou word. Ook moet ek veral op die rusdag ywerig met die gemeente van God saamkom om die woord van God te hoor, die sakramente te gebruik
die Heere openlik aan te roep en die christelike liefdegawes te gee. Ten tweede moet ek elke dag van my lewe van my bose werke rus en die Heere deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. Elke mens soek na rus en die rus is nie te vind in die dinge wat ons in hierdie wêreld het nie. Daarom soek die mens te vergeefs. En het ons in verlede week se boodskap dan gesien dat rus berus by God. God die een wat aan ons die Sabbatsgebod gegee het nadat ons as mens in die sondeval die rus verloor het, die rus versteur is. Ons kan dit deur die geskiedenis sien wat ons in Genesis hoofstuk 4 tot en met hoofstuk 6 sien. Die begeerte na rus, God stuur sy vloed oor die hele aarde, 'n nuwe begin word gemaak en nadat Noag, sy vrou en sy seuns en hulle vrouens uit die ark uitkom, sien ons nie lank daarna nie dat met die toring van Babel is die mens weer besig om in rebellie teen God te gaan en daar 'n rusteloosheid is. En so het ons gesien dat die rus is alleen wat deur God gegee word, is die ewige rus. God wat vir Abraham, Isak en Jakob geroep het as die vaders van die verbond en die verbond aan hulle nageslag gegee het en God hulle dan uit die land Egipte uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm en in die wildernis gebring het waar daar nie fisiese rus te vind was nie, letterlike rus te vind was nie, nie geestelike rus te vind was nie en het hulle dan in die 40 jaar later in die beloofde land deur Joshua se leiding ingegaan. God het hulle daar voorgegaan en het hulle in die land van rus ingegaan. En het hulle gedink dat hulle nou rus het. Maar het ons ook gesien spoedig agtergekom dat die rus wat daarvan gepraat word nie die land Israel is, die land Kanaan is nie en dat die mens vinnig weer besig was om in onrus en in rebellie teenoor God te gaan en Dawid waarsku dat ons dat hy sê hy sweer God sweer dat ons in sy rus nie sal ingaan nie en daarom moet ons ons bekeer en dit is duidelik dan dat die rus toekomstig van aard is. En sodoende het die Hebreërskrywer dan dit vir ons duidelik gemaak en ons het gesien dat die aandag gefokus word op die rus wat God gee en nie dit wat die mens kan bewerk nie, dat die Sabbatsgebod 'n skadubeeld was van die toekomstige weldade en dat God hierdie weldaad vervul het, hierdie weldade van die land van rus en die tyd van rus, die Sabbatdag, het hy kom vervul in sy dood en in sy opstanding. En so ons gaan vandag kyk na dit wat in die vierde gebod van ons verwag word. So ons het klaar gepraat oor die skadubeeld en dan sien ons in die wet, soos ons ook nou by die voorlesing van die wet gesien het, dat ons word nie salig deur die wet nie. Ons word salig deur die evangelie, maar die wet toon vir ons sonde aan en daarom het ons nodig om na die wet toe te gaan sodat ons kan sien dat ons sondig is, sodat ons kan sien dat ons Christus se verzoening elke dag nodig het, omdat ons nog elke dag swaar teen God en sy gebooie oortree. Hoe kan ons die vierde gebod oortree? En wat is die vierde gebod? Nou ja, as ons dan die skadubeeld dan een kant plaas, ons het gepraat van die Sabbat, en die Hebreeuse woord is afgelei van die werkwoord Shavat, wat rus of staking van werk beteken. Maar dit is ook 'n woord wat sewe beteken. Sheva in die Hebreeus. En so die sewende dag was die voltooiing van die ou hemele, die skepping van die ou hemel en die ou aarde. En
daar die voltooiing daarvan het God gerus. Die mens het in sonde geval en God het saligheid kom bewerk deur sy seun. En God skep dan deur die versoening van Jesus Christus, deur sy kruisdood en sy opstanding, skep hy 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Jesaja 66 vers 22. Die Geneva Bybelse aantekeninge sê vir ons dat hierdie nuwe hemel en aarde is die begin van die koninkryk van Christus. So Christus deur sy dood en opstanding lei vir ons die nuwe skepping in. En die nuwe skepping word ingelei deur die opstanding van Christus op die eerste dag van die week. Dit is die Sondag. En nou het dit in vervulling gekom. Die skepping wat geskep is in 6 dae en op die 7de dag het God gerus. Nou is daar 'n nuwe skepping en 'n nuwe skepping wat rus gee van dag 1 af. Christus wat uit die dood uit opgestaan het. En hierdie ewige rus, ons het al reeds daarvan wat ons smaak in hierdie lewe, maar die volkomenheid daarvan wanneer Christus sal kom op die laaste dag. En so die dag wat ons dan vier is die eerste dag van die week, Sondag. En dit is ook op die Sondag wat die Heilige Gees uitgestort is. Want daar was die Pinksterfees na Christus dan opgestaan het uit die dood uit, 40 dae homself lewend vertoon het, verskillende plekke, verskillende tye, sy disippels en oor die 500 mense tegelijk, het hy dan hierdie nuwe Sabbat ingelei deur sy opstanding. 40 dae was hy saam met sy disippels, vaar hy op na die hemel, en die Pinksterdag breek dan 7 sabbate na die Sabbat wat Christus in die graf was. Die dag na die Sabbat, dis 50 dae, wat dan vanaf daar die Sabbat wat Christus in die graf was, tot en met 7 weke later, die dag na die Sabbat, dis die eerste dag van die week, dis die Sondag, vind die uitstorting van die Heilige Gees plaas. Christus skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde op die eerste dag van die week. Hy stuur sy Gees op die eerste dag van die week en ons het die Gees wat rus gee ontvang. God kom deur sy Gees en hy is met ons al die dae tot en met die volëinding. So ons herdenk die eerste dag van die week as die dag toe Christus die dood oorwin het, wanneer die nuwe skepping begin het, en ons vier die eerste dag van die week as die dag toe die Heilige Gees uitgestort is. En so deels van die vervulling vind in hierdie lewe plaas, die voltooiing en die volëinding daarvan sal wees op die laaste dag, en dis gedenk ons beslis nie die 7de dag nie, maar die eerste dag, die Sondag. En nou nadat ons verduidelik het van alles wat nou vervul is, die skadebeelde wat nou van die toekomstige weldade wat in Christus vervul is, die alreeds wat ons het, die nog nie van dit wat ons nog sal ontvang, namelijk die opstanding van ons liggame, vra Ursinus, die opsteller van die Heidelbergse Katechismus, dan die vraag wat bly oor van die vierde gebod nadat die skadebeeld dan verwyder is? Bly daar enige iets oor van die vierde gebod? En ja, dit wat ons dan vandag na wil kyk. En so, dit lê nie geleë in die gestrengheid van die 7de gebod, soos ons gesien het nie. Want die gestrengheid, verlede week het ons gekyk na 'n man wat hout opgetel het om vuur te maak, en hy is met klippe doodgegooi, baie streng. Want wat ons dan bedoel met streng is die kwestie van mag ek kos maak of mag ek nie kos maak nie. Dit was die gestrengheid in die in Ou Testament waarvan mense dan bloot net om hout op te tel om vuur te maak kon doodgemaak word. 'N geweldige gestrengheid. Hulle mag slegs 'n Sabbatsreis ver gereis het.
omtrent die afstand van die tempel in Jerusalem tot bij die Olijfberg en terug. En dit was, daar was verskeie sulke wette en reels geweest, ook wat daarbij natuurlijk bijgekomen het, is wat die mensen ook nou nog verder bijgesit het. In 1996 het ek die voorrecht gehad om te toer in Israël, en het ons dan verskeie, ons het 3 weke het ons daar getoer, en 3 sabbate het ons beleef, en die gestrengheid wat daarmee gepaard gaan, wanneer jij dan jou handen gaan was voor eten, dan mag je niet daar die knoppie druk van die waaier om jou handen droog te waai nie. En so, dit het ek met een groot skok uitgevind, nadat ik daar die knoppie gedruk het en allemaal omtrent op mijn nek gespring het. En sodoende mag je ook niet een huispak, sy knoppie mag je niet druk nie. Die huispakke in sekere gedeeltes is so gestel dat het van die een vlak naar die andere vlak automatisch beweeg. So jy kan nie net inklim en gaan tot bij die vloer wat je wil nie. Dit is gaan van vloer tot vloer, zodat jy nie nodig het om enige knoppies te druk nie. En ons het een dag na die klaagmuur toe gegaan, een sabbat, voorbereiding van die sabbat, het ons soontoe gegaan, en ons het, dit was die vrijdag aand, en het een Joodse rabbi ons tegengekom, en hy was verleeg gewees vir ons om hom te kom help. Hy het dadelijk aan ons gelaat gesien dat ons nie Jode is nie, en hy het ons na sy huis toe geneem, en ons moes kragprop vir hom uit die muur trek, en hy het vir ons elkeen een glaasje koeldrank gegee, want hy mag nie daar die sonde pleeg nie, maar hy kan iemand gaan hier om daar die sonde vir hom te pleeg, soos wat hy nou dink, dis die gestrengheid. Maar dan die energie wat verbruik word om sy ligte aan die gang te hou, en sy yskas en al hierdie type van dinge word nie binnen in berekening gebring, soos die man wat dan nou die hout gaan optel het, om vuur te maak, energie te genereer nie. So, dis heel onconsequent die wijze waarop die Jode dan die Sabbat, hulle Sabbat vier. En so, dat was een geweldige gestrengheid van raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, wat ons nie by die dag van die Here sien nie. Nou beteken dit dan dat die dag van die Here en die gebod, die vierde gebod, dan nou nie streng is nie. Nee, dit is niet op daar die manier streng nie, maar het is streng omdat wat van ons verwacht wordt, soos ons in ons gelezen gedeelte gezien het, dat ons niet die onderlinge bijeenkomst moet versuim, soos sommigen die gewoonte het nie. En so die gestrengheid is daarin dat ons moet bij mekaar komen als gelowiges, want hier die dag van rus is een dag wat voor ons geroep wordt, waarin ons geroep wordt tot de heilige vergadering. En ons het verlede week naar Handelinge gekyk, hoe hulle in die eerste dag van die week bij mekaar gekom het. 1 Korintiërs sal ons bykie later in die boodskap aanhaal, wat ons ook sien, waar hulle op die eerste dag van die week die gelowiges bij mekaar gekom het. So dit is een dag van een heilige vergadering. So wat bly oor van die vierde gebod? Wat oorblijft van die vierde gebod, dit is een rustdag, en hier die rustdag moet ons ons rust gebruik om die eredienst in stand te hou, om God te eer, om God te aanbid. So dit is een dag van Godse heilige vergadering, is die eerste dag van die week, die zondag. En so dit is baie belangrijk, want dit is een opdracht wat aan ons gegee word, om nie die onderlinge bijeenkomst te versuim nie. Ons is dus onder een strenge verantwoordelijkheid om dit niet te versuim nie, een opdracht wat aan ons gegee word. Die opdracht is niet gegee om die kersfeest en oujaar en hemelvaart en zelfs Goeie Vrijdag te herdenken, want dit is niks, geen een van daar die dae is ingestel deur God nie, vir ons om te onderhou nie, maar wel die rustdag, die sondag. Nou, verstaan my mooi, dis nie iets wat ek sê, ons mag nie die ander dag vier nie. Ek sê nie, ons mag nie kersfeest en oujaar en hemelvaart
en Goeie Vrijdag hou nie. Maar dit wat mensen zo belangrijk beskou aan Goeie Vrijdag, en sê dis die een dag in die jaar wat ons kyk na Christus' dood en opstanding. En dis nie waar nie, want dit, ons kyk elke Sondag is ons veronderstel om te luister na die evangelie, die wonderlijke nuus dat Christus sy lewe vir ons gegee het, gesterf het en opgestaan het. Dis elke Sondag, een goeie Sondag. So, hierdie dag is ek oortuig, is ons, het ons die reg om ook te onderhou en te hou en dienste daarop te hou. Maar ons groot verantwoordelijkheid is met die eerste dag van die week, die rustdag, die dag van die Here, om een heilige vergadering te hê. So ons as gelowiges het dan nou hierdie gestrenge opdrag om getrou te wees daaraan, om Sondag by mekaar te kom, die eerste dag van die week, dat ons herdenk dat Christus uit die dood opgestaan het en die ewige rus op die eerste dag van die week ingelei het. So kom ons kyk weer na ons Heidelbergse Katechismus, Sondag 38, vraag en antwoord 103. Wat gebied God in die vierde gebod? Antwoord: God wil ten eerste dat die woordbediening en die skole in stand gehou word. Ook moet ek vooral op die rustdag ijverig met die gemeente van God saamkom om die woord van God te hoor, die sakramente te gebruik, die Here openlik aan te roep en die christelike liefdegawes te gee. Ten tweede moet ek elke dag van my lewe, van my bose werke rus en die Here deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. So dit begin by die opstanding van Christus en die ewige Sabbat wat Christus op die Sondag ingelei het, kom nooit tot 'n einde nie. Daar's nie einde aan die rus wat God gee nie. Alhoewel ons 'n meer volkome rus sal hê in die hiernamaals, begin al reeds hier, maar word volkome op die laaste dag. Calvin het gesê, daar moet tyd gemaak word vir jou eie persoonlike, lichamelike rus en ook vir jou diensknegte. En ook Ursinus deel hierdie siening hier in die Heidelbergse Katechismus. So die rus is dan vir die instandhouding van die weeklikse erediens. En ek wil ook hê, ons moet herinner word daaraan, dat dit een dag is wat uitgesit word vir die Here. Baie mense dink dat dit is 'n uur van 'n dag wat vir ons uitgesit is. Daarom het ons hier die geweldige probleem, dat mense dan bereid is om net 1 uur af te staan. En daarom gedurende die diens sal begin rondskuifel en wonder wanneer kan dit verby gaan. En so is dit belangrik vir ons om te weet dat hierdie is 'n dag wat die Here dan vir ons gegee het. En as nuwe skepsels is dit dan baie belangrik dat ons op hierdie nuwe dag versterk word. Die nuwe mens versterk word, sodat die ou mens elke dag gekruisig kan word. En God het bepaal dat die mens nie net van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat van die mond van God kom. Daarom moet ons in hierdie erediens versterk word. Dis 'n dag wat uitgesit moet word vir woordverkondiging. En daarom moet ons toesien dat die woordverkondiging in stand gehou word, met jaloersheid moet die kerkraad daaroor waak. Nou dit het veroorsaak in die COVID-regulasie tyd dat ons moes vir 2 tydperke toegemaak het en ons nie by mekaar kon kom nie, wat nie iets vreemds is in die kerkgeskiedenis nie. In die kerkgeskiedenis was dit ook gewees dat daar tydens die Spaanse griep ook van mense verwag is om te isoleer en om maskers te dra, en so wanneer daar dorpsmense was, as hulle vermoed het dat daar mense was wat griep gehad het, en dat mense gewaarsku om
te quarantaine en om veilig te wees. En nou, in retrospect sal ons terugkyk, toekomstig oor wat hier gebeur het, en ons sal dan met meer akkuraatheid kan oordeel oor dit wat gebeur het, of dit reg of verkeerd is, en hoe die dinge kan verbeter in die toekomst. Maar dit is niet ons punt om daar oor te praat nie, alhoewel een mens al reeds wonder waarom plekke soos die flieks oop kon wees en die casino's en restaurante, terwyl die mense nie in die kerk toegelaat was nie. Maar wat ons wel weet is dat daar al reeds tye in die verlede was wat mense dan in tye nie by mekaar kon kom nie, en ook vooral waar daar lande is waar gelowiges ook vervolg word, waar hulle dan skelm by mekaar moet kom, ondergronds by mekaar moes kom. En so is dit dan vir ons duidelik dat daar somtye is waar ons vir ons lewe vrees as die kerk, en daar is tye wat ons meer vrymoedigheid het om by mekaar te kan kom. So dis waarom ons nadat die gemeente elke keer, die eerste en die tweede keer nadat die gemeente dan moes deure sluit, het ons nadat ons toegelaat is om weer die erediens te hervat, het ons daar die geleentheid met al twee hande aangegryp en het ons dadelijk die deure geopen, soos wat ons ook slechts verlede week ons eerste diens kon gehad het, nadat ons nou weer vir die tweede keer dan 'n grendeltyd gehad het. Want dit is ons begeerte, en dit is ons verantwoordelikheid, en dit is die kerkraad se verantwoordelikheid om toe te sien dat die eredienste in stand gehou word. So Sondag moenie vervang word ten koste van ander dae nie. Partykeer dan sit die kerk met 'n scenario waar twee dae dan baie naby aan mekaar val. Hemelvaart nabij is donderdag en dan die Sondag is dit kerk. Goeie Vrydag en Sondag nog nader tyd. En partykeer is daar gelofte dag of Kersdag wat op 'n Saterdag val, en dan is dit net die volgende dag Sondag of Kersfees. Die 25ste is soms op 'n Saterdag, en dan die 26ste is dit dan die Sondagdiens. So dan is die sommige kerke in die versoeking om te sê, wel kom ons hou Kersfees, kom ons hou gelofte dag, maar dan omdat dit nou Saterdag is, die volgende dag is dit Sondag, en dan gaan ons nou nie die Sondag by mekaar kom nie. En dis juist hoe dit andersom moet werk. Die Sondag is die dag wat onontbeerlik is. Ons kan dit nie een kant skuif nie. Dis die dag van die heilige vergadering van God, die belangrikste, die Sondag. En dan sal mense wat sê, wel, ek kan nou nie Sondag kerk toe gaan nie, want my familie kom vir my kuier. En ek wil sê, bring jou familie en jou vriende wat kom kuier saam kerk toe. Moenie wegbly nie. Nooi hulle, dis 'n geleentheid om hulle saam te nooi. So wanneer jy dan iets as belangriker beskou as om kerk toe te gaan, as daar moontlik die kalf in die put is, soos ons nou spreekwoordelik sê, en daar een geleentheid uitgesonder moet word, dis een ding, maar moenie 'n gewoonte maak daarvan om van die kerk af weg te bly nie. Dit raak baie vinnige gewoonte, net soos wat kerk toe gaan 'n baie goeie gewoonte is wat ons kan aankweek, so kan dit om weg te bly van die kerk af 'n baie vinnige gebruik wees en 'n gewoonte wees wat aangeleer word. En vooral is ek bekommerd in hierdie COVID tyd van mense wat wegbly van die kerk af en so maklik van die kerk af wegbly, dat hulle in die vervolg baie maklik sal wegbly. En ek weet dat ons voortdurend pleit by die mense wat dan siektetoestande het, wat baie maklik dan COVID soveel swaarder simptome kan laat veroorsaak, pleit ons by mense wat dan hierdie siektetoestande het om by die huis te bly,
Maar daar is baie mense wat nie van die geleentheid gebruik maak nie. En my vrees is dat mense in die vervolg, baie makkelijk, want het is nou lekker om by die huis te bly. En ons mag nie dat hierdie gewoonte, een slechte gewoonte raak nie, dat ons die onderlinge bijeenkomste versuim, so sommige die gewoonte daarvan maak nie. Dis die dag van die Here, die Here se dag. En so daarom moet jy nie die dag vol maak met jou eie dinge nie, en dan hier in die kerk op hete sit en wacht dat die predikant binnen een uurse tyd alles moet afhandel. En wat vir my mooi is van hierdie gemeente is, toe ons hier gekom het, en dit was gebruik wat hier was, en gebruik en een gewoonte wat hier ingestel is, so dit was my lekker om dit hier te kon vind, dat die meeste mense nie vinnig, nie haastig was om na die kerk huis toe te gaan nie, maar na die tyd saam te kuier, saam koffie, thee, koeldrank te kan drink. Dit was my goed gewees om dit te kan sien. En die begeerte van my hart is dat wanneer alles weer na een meer normaal terugkeer, dat ons weer daar die geleentheid sal aangryp om met ons medebroers en sisters na die diens te vergader op een baie op een manier wat ons nie so formeel nie, maar op een meer informele manier op, met een glas koeldrank of een beker koffie, dan met mekaar staan en gesels. So dis die dag van die Here. En ongelukkig is dit ook so dat ons met ons besige skedules verskonings maak om nie een aandiens te hê nie, en dit baie vinnig vir ons herinner word van hoe gevaarlik die tye is, en hoe gevaarlik dit by die kerk is, wanneer ons in die aand, by een sondagaand diens is, maar daar die selfde redenasie word baie keer nie gebruik, wanneer mense deur die loop van die aande baie keer restaurante toe gaan nie. So ek is bly en ek wil graag hê dat ons weer, nadat ons meer na normaal teruggekeer het, weer heerlik thee en koffie en die gelowiges onder mekaar sal saam kuier. Hierdie tyd en die geleentheid van die eredienste is ook die tyd en die plek vir die sakramente. Die sakramente te gebruik, die Here openlik te aan te roep en die Christelike geliefde gawes te gee. So baie belangrik dat die eredienst die plek is vir die nagmaal. En ons gebruik nie die nagmaal in die geheim enkel persoon nie. Want dit is iets waarin daar een hele eredienst met die volle liturgie moet wees waarvan die hele gemeente uitgenooi is. En so, ek het al in die verlede nagmaal bedien by mense se huis waarin ons huisdienst gehou het met die volle liturgie, ander lede saamgenooi is, die ouderling van die wijk, die haken van die wijk is genooi, die ander persone is saamgenooi, wat ons weet ook moeilike omstandighede het, een volle diens met een volle liturgie is gevolg, want het is nie die plek van geheime bediening van die nagmaal eenkant en alleen vir enkel persone nie. 5 keer in 1 Korintiërs 11, wanneer daar oor die nagmaal gepraat word, sê wanneer julle saamkom. Dis 'n geleentheid vir wanneer ons saamkom. Dis 'n geleentheid vir eredienste. Dieselfde geld vir doop. Doop en nagmaal is nie iets wat ons by mense in die geheim doen nie. En dan die liefdegawes. 1 Korintiërs 16 vers 1, wat die insameling van die heiliges betref, moet julle ook so doen soos ek vir julle vir die gemeentes van Galasië gereël het. Op die eerste dag van die week moet elkeen van julle self op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed is, sodat die insameling nie eers plaasvind as sy kom nie. En so sien ons dan duidelik dat die liefdegawes is dan vir die eerste dag van die week. Dis hier waar ons dan die offergawes bring, die insameling, wanneer ons aan die kerkraad
ons deel gee, zodat die verantwoordelijkheid van die gemeente dan nagekom kan worden, die traktering van die predikant, die ander onkostes van die kerkgebouw, die elektriciteit en water, kerk en pastorie, alles moet door daar die kas betaal word van die ouderlinge, van die kerkraad. Dan vir die diakonie die belangrikheid om die elkeen se deel te gee, zodat hulle diegene in moeilike omstandighede kan help. En daarom is dit noodzakelijk dat allemaal hier die liefdegawes op die dag van die Here sal bring. En nou het ons weer, ook maar met COVID en andere omstandighede, is dit ook so dat baie eerder nou deur die internet oorbetalings maak, want die kerk wil ook nie sit met soveel kontant. Ons kerk het 'n sagte teken geword vir kriminele wat instorm en die geld wat in die kerk by mekaar gemaak is, roof. En so nie net COVID vereis dat ons additionele planne moet maak met betrekking tot die insamelings nie, maar ook ander dinge in die land as gevolg van die feit dat die regering dan nie so hoë prioriteit skenk aan misdaadvoorkoming nie, sit ons met hierdie probleem en daarom moet ons kompenseer daarvoor. Maar 'n heerlike tyd eintlik om die liefdegawes van die Here saam te bring en om aan die Here te gee. En sodoende elkeen eintlik rekenskap dan op so 'n wyse gee van dit wat hulle dan bring aan die Here. Daarom moet dit oop wees dat daar ook selfs van die predikantse kant af, dat die predikantse ouderling gevra kan word. Jong, is die predikant, gee hy gereeld sy bydra vir die kerkraad en vir die diakonie. So, dis 'n tyd van die erediens, dis 'n tyd van die sakramente, dis 'n tyd vir insameling. Maar verder is dit ook om elke dag van my bose werke te rus. Ten tweede moet ek elke dag van my lewe, van my bose werke rus en die Here deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. So die kerklike lewe is veronderstel om ons dan in die erediens van die lewe in te laat oorgaan, om ons in die erediens te versterk, die kerklike erediens te versterk, te leer, te herinner aan die evangelie wat God deur sy seun vir ons gedoen het, deur dat Christus vir ons aan die kruis gesterf het, dat die Heilige Gees die versoening van Christus neem, wedergeboorte in ons harte bewerkstellig, soos wat ons dit in God se woord sien. God se Gees gebruik God se woord om wedergeboorte in ons te bewerk. En dan het ons hierdie geestelike lewe, die nuwe lewe wat ons ontvang het om uit te leef. Die ou mens moet gekruisig word. Die nuwe mens moet opstaan. Dis die twee dele van die ware bekering. En so word ons dan in die erediens getroos deur die evangelie en aangemoedig tot 'n lewe van dankbare gehoorsaamheid. So daarom is dit belangrik dat ons dan dit sal sien, dat ons nie Sondag Christene sal wees nie, maar sal besef dat die Sondag erediens is 'n diens waarin ons dan die oorspoel, dit wat ons geleer het, in die erediens van die lewe. Want ons moet elke dag van ons bose werke rus. So dit is noodsaaklik dat ons die erediens nie sal sien, maar net bloot as beperk tot 1 uur op 'n Sondag nie. Daarom aan die einde spreek ons ook nie die slotseën uit nie. Maar ons noem dit die wegstuurseën. Want die erediens van die lewe gaan voort. En ons moet dit wat ons dan van God verneem het, hoe ons in die dankbaarheidslewe moet leef, dat ons daarin kan leef. En dan, 'n laaste gedagte, dit is ook dan, met elke rusttyd is dit so dat daar voorbereiding gepaard gaan. Net soos wat iemand dan sê, wel ek gaan hierdie vakansietyd, gaan ek heerlik rus, dan kan so 'n persoon nie net die dag wanneer hy van die werk afkom en die vrou en die kinders optel en ry en gaan vakansie hou nie.
Maar daar moet eerst voorbereiding gedaan worden. Die kleren worden uitgezet voor wat samen op vakantie geneem gaan worden. En dit moet op een zekere tijd gewas worden, ingepakt worden. En zekere goed wat ingepakt moet worden. En zodat ze een hele week omtrent, een partijke langer, van voorbereiding van alles wat rechtgekregen moet worden. Mensen wat van karavaan, kampering of tentkampering, die tenten moet rechtgekregen worden. En die palen moet rechtgekregen worden. En dan die tentpennen enzovoorts. Alles moet zo stuk voor stuk bij elkaar gemaakt worden in voorbereiding. So vakantie rus, kom nie maar net oornag nie, dat is voorbereiding. En daarom moet ons ook besef dat die eredienst van die lewe, elke dag wat ons van ons bose werke rus, is een voorbereiding vir die hoogtepunt, die climax, wat dan die eredienst op een sondag is. Dat is voorbereiding. En daarom moet ons aangemoedig word om vroeg te gaan slaap, nie laat op te bly nie. Want het is vir my opmerkelijk dat baie van die jong mense tot vroeg ochend ure op een sondagochtend sit en speeletjies speel op hulle rekenaars en dan in die kerk sit en slaap en ma en pa en bring maar verskonings in. Die seun sukkel maar bietjie met die concentratie. Of sissie lê een boek en lees tot laat in die nacht en kan nie wakker bly in die kerk nie en sê die predikant preek vervelig. En sy kan nie wakker bly nie, hulle sukkel om te concentreer. Maar wanneer hulle speeletjies speel, kan hulle vir ure aan een concentreer, wanneer hulle boek lees, vir ure aan een, maar het is die kerk wat die probleem is, dat mense nie kan concentratie hou nie. En dit is een geweldige probleem, omdat mense gewoonlik nie voorbereid is. Daarom moet ons en ons kinders gedisciplineerd wees daarin, om voorbereid te wees vir die eredienst. Begin al recht dier die week, in die besonder, vroeg slaap, op een sondag, op een saterdag aand, vir die sondagochtend, om vars te kan opstaan, gereed te kan wees. En dan is daar tye wat mense laat werk, ek weet vooral in boeregemeenskappe, waar hulle deur nachte deur moet oes, en ek verstaan 100%, jy is nog bezig om te praat, en dan sien jy die een na die ander is bezig, om dan in een diepe slaap in te val, as gevolg van die feit, dat het in daardie tyd van die jaar, een geweldige besige tyd is. Maar andersins is ons nodig om, het ons nodig om, die voorbereiding te doen, en gereed te wees, vir die eredienst. En ons moet luister soos mense wat se lewe, van die woord van die Here afhang. So daarom, kind van God, is ons getroost deur die feit dat ons hier die ewige rus ingaan, deur Godse genade wat hy aan ons skenk. Christus wat op die eerste dag van die week opgestaan het uit die dood. Dat ons as kerk by mekaar kom om te vier die nuwe hemel en die nuwe aarde wat Christus ingewy het. En ons sien uit na die volkoming daarvan. Die volkomenheid van daardie rus wat by die laaste dag sal aanbreek. Kind van God, ons het hier die troos by ons, maar ons het ook die vermaning, dat ons die dag van die Here reg moet gebruik, omdat ons in die dankbaarheidslewe wil lewe tot eer van die Here, en ons wil die vierde gebod, dit wat vir ons as die rustdag oorbly, om die dag te hê wat gevul is met woordprediking, sakramente, ons bydra, ons same syn as gelowiges, en dit sal oorspoel in ons lewe om elke dag van ons bose werke te rus. Mag God ons help. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank u vir u liefde en die genade wat u aan ons betoon. Help ons om gehoorsaam aan u wet te wees, omdat dit dan ons liefdesdaad is teenoor u. U het ons eerste lief gehad en ons wil u terug lief hê. Daarom moet ons gehoor gee aan dit wat u van ons ook vereis deur die vierde gebod. Seën ons wanneer ons dan ons lewens inrig op so 'n wyse om ook gehoor te gee aan hierdie gebod. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ek wil u dan herinner aan ons inkomste, die kollektes, die offergawes, die inligting daarvan, omdat ons dan nou op so 'n wyse ook dan vir u die boodskap oordra, het ons die rekeningnommers in die inligtingsblokkie van die YouTube kanaal gesit, en u kan daar gaan kyk, daar is die inligting van die kerkraad, die diakonie en ook die sisters.
Baie dankie ook aan elkeen wat so getrouw hulle deel bijdra en dit dan vir die gemeente makkelijk maak om ons financiële verantwoordelikhede na te komen. Ek wil aan die voorhou Psalm 84, die eerste, tweede, vijfde en zesde verse. Hoe lieflik is die wonings, Heer, der leerskare, hoe begeer my siel en hunker van verlangen om naar Gods woning op te gaan en in die tempel poort te staan met jubelende lofgesange. My hart en vlees, o God, roep luid, tot u wat leef, verlangend uit. Die mossie vind een huis, o Heer, die swaalkies lê in nessies neer, en ek vind rus by u altare, waar u vir my 'n woning maak, en u, my koning, my bewaak. Gedigte, Heer, der leerskare, welsalig wie in u paleis, u altyd mag loof en prys. Vers 5, o God, ons skuld, ons tee weer, sien toch op u gesalfde neer, skenk hoop en heil aan Sion's koning, en een dag is in u huis, my Heer, as duisend waar ek u ontbeer, veel liever is ek in u woning, een drimpel wachter as gewend, aan ydele vreeg in sondaars tent. Vers 6, een son en skuld is onze Heer, hy sal genade gee en eer, want hy word nooit sy woord ontrou nie. Hy sal aan allemaal wat opreg, om dien en wandel in sy weg, die goeie nimmer meer onthou nie. Welsalig Heer, wie op die bou, aan die geheel, om toe vertrou. Kom ons ontvang die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.